Op 'n ander device as normaal te record. My goeie vriend Jeffrey. Hallo Johan, welkom lekker. Terug op die lang bank. Lekker. Verduidelik My bank. gou-gou vir my bank, jou bank. Ons albei se bank. Jou bed, my bank. My, ja, hang af op watse aand ons praat. Maar verduidelik gou vir die mense hoekom ons op 'n ander cellular device record vandag. Ek is nou deel van die statistiek van Kaapstad se misdaad. Nee, Jan, ek's beroof. Baie eenvoudig. Ek is gister is ek en vriendin Janke gaan ons hier Kaapstad toe. Ons het gaan cold plunge soos wat die mense nou maar deesdae doen. Dit was baie lekker. Waar was julle, daar by Clifton? Nee, ek wou Seepunt toe gaan. Ons eindig toe op in Kampsbaai. O, so dit was darem mooi, maar toe Baie later nice. nie so mooi nie. Baie nice. Ek het baie nice Instagram video nog gevat op my foon wat ek wou post. Dis erg. Kan nie nou meer nie. Want ek het nie meer my foon nie. Daai video is op Janke se profiel, ek dink is op my eie privaat profiel ook waar mens actually kan sien hoe die ou Ons gaan kyk of ons hom in die video in die podcast in kan edit. Dan kan ons vir Dis julle nou wys. major editing, hoor, wat ons al gedoen het. Ons het al foto's van bands in, maar Ja. Dis met die ou foon. so die ou, ons gaan maar kyk of hierdie meneer hom kan doen. So as enigiemand dalk 'n ou iPhone het of iets wat hulle wil skenk. Ons praat altyd van sponsorships, maar die keer kort Jeff regtig gesponsor. Nee, dit sal gaaf wees. In elk geval. Ja, ons het geswem, cold plunge. Janke het daarvoor nog gesit so in haar skoen om dit af te neem. Ons het die water, die ysterkoue water van Kaapstad gaan aandurf. En toe all of a sudden sien mense net 'n gedierte hier regs onder wat my foon net gryp. En ja. beursie. En dis die ergste. Dis die ergste. Dis die ergste. Nee, ek het 'n wille dag gehad, Jan. My Vrydag, dis die eerste keer wat ek bereid is om op 'n Vrydag net te sê ek bly by die huis vanaand. Bly by die huis. Ek gaan nie Kyk gaan 'n nie. bietjie cricket. Ek gaan nie uit iewers heen nie. Ek bly by die huis, kyk Binnelanders en al daai goed. Sam word gesteel mos nou daar Binnelanders. O, okay, ek kyk hier regtig dit. Maar ja, so vandag, mense, dit is regtig wel erg. So ek is eers die polisiestasie toe, moes ek affidavit kry, toe verkeersdepartement toe, na dit is ek na die bank toe. Na dit is ek MTN toe vir myself en toe is ek na my klerewinkels toe om my rekeninge daar te stop. Nou, ons het laas gesê, ek dink op episode 2, het speel 'n rowwe 2 dae. It's been 'n rowwe dag. Ek dink dit beskryf dit as daai rowwe 2 dae was. Hierdie was rof. Maar nog steeds, mens kan net so dankbaar wees. Ek sê vir Janko ook. Kyk. Jy kon gelem word, jy kon teen gunpoint gestaan het. En ek het basies alles weer terug. Wat ek gehad het. Dis net baie inconvenient, maar ja. Maar ja, ons is nou vir 'n slag weer 'n sportkanaal. Ons Bietjie chat, 'n bietjie sport. chat 'n bietjie oor die sport. Maar spesifieke kriekie. Bietjie kriekie. Die laaste week se cricket, dink ek, was baie baie fascinerend. Wat dink jy van Suid-Afrika se performance teen Bangladesh? Ja, ek dink maar Ryan Jansen het daar aan die einde 'n bietjie sleg gedoen met die bat. Hulle albei is capable van beter en ek dink hulle het maar net nie slim gespeel op die kondisies nie. Hulle het gegaan vir die boundary shots in plaas van die twees vat, die odd boundary dalk kry in haar laaste twee overs. Waar jy kon opeindig met 15, 16 in plaas van wat hulle dalk 8 gekry het of so. Maar ja, ek dink ons bowling performance was baie goed geweest. Groot ballas van Markram om vir Maharaj die laaste over Maar wie te anders gee. sou jy? Nee, ek dink ek en jy het so 'n bietjie oor die WhatsApp gepraat en toe sê ek vir jou, jy dalk moet Markram het vat, want hy dart hom Dart. nogals in. Maar ja, ek sal nou nie sê, jy sê mos as 'n left arm spinner, jy sal nou nie sê Maharaj het 'n goeie over geboul nie. Ja, ons het daai gel uitgekom, ons sou choke. Ek dink hy het dit ook in sy interview gesê, toe sê hy ook is nie sy beste over gewees wat hy al gebou het nie. Ons was die om te choke in daai game. Maar ons het nie. Awesome. Ons het nie Ons het nie. in die tournament van chokers. Okay, ons het nou al groot spanne gesien choke. Ek het op episode 1 gesê daai reën gaan dalk vir Engeland vang en as hulle nie gisteraand, ons het nou gechat van die lug af, het ons gechat. Van die lug Ons af. is nou al baie professioneel. Dis op die lug. Ons leer nou al baie verskillende terme. Taalgebruik, ja. Dat dit nogal 'n storie sou wees as hulle nie so vinnig haar lopies kon kry, het hulle dalk nie gequalify nie. En dit is, kyk, jy moet alles wen. Rassie het dit nou die eerste keer vir ons gewys, Rassie Erasmus van rugby. Dat jy nie alles hoef te wen nie, jy kan nog steeds wen twee keer. Maar die maklikste is wen dit als. Dis 'n eenvoudige is 'n knockout toernooi van die begin af. Ek weet nie, kan jy onthou die knockout cup van 2007? Ja. Dis basies dieselfde, jy moet wat als wen. Suid-Afrika gewen het. Ja. Ja, ek dink is ons een, wel, ek sou nie ek dink is geklassifiseer as 'n ICC trofee nie, maar ons kan daarom sê ons het iets in die kas hier. Ons is nou nie so Tottenham Hotspurs nie, maar ja, ons is nou nie 'n sokkerkanaal nie. Ek is baie bly New York is nou eers vir 'n rukkie klaar. Dit het nie vir entertaining viewing gegee. Ons was baie opgewonde daai eerste episode toe ons net gesê het, flip dit, nou gaan ons daarom net weer bietjie iets anders te sien as net ouens wat 300 slaan, wat great is. En nou slaan sukkel jy om 100 te kry. Ja, dis nou net ek soek net 160. ICC, find the middle ground, man. Ja. Come on. 280 is te veel. Geef ons daai 170 games, 180. Ek dink daai is beautiful T20 cricket. Wat dink jy van Reza Hendricks se dismissal? Ek dink dit was nogal, daai bal het nie veel gedoen nie. Hy het hom net Nee, ek played all around it. Dink die games voor dit het hy nog ons goeies gekry. En ek weet nie of dit dalk bietjie onder sy vel ingeklim het nie, want hy's 'n klasspeler. Ek rate hom. Ek dink hy is criminally underrated. Maar ja, ek back hom. Ek dink hy is nog steeds die beter opsie as Rickelton om die batting te laat open, behalwe as jy dalk met Markram op top gaan, maar ek stem nie heeltemal saam met dit nie. Ek dink hy het bewys hy's goed daar op 3-4 in die T20s. Maar ek glo, kyk, ons oporder sukkel 'n bietjie. Is daar so veranderinge wat jy sal teweegbring in die Protea span nou? Nou dat ons in die Wes-Indies speel, Sal jy vir Shams ou die bal gooi? Nee. Ek sal vir Beal. Ek is nie 'n groot aanhanger van Shamsi nie. Dink hy kan 'n game wen, maar hy kan ook 'n game vir jou verloor. Ja, hy gaan die tail bietjie langer maak. En in wie se plek sit hy hom? Ottniel Baartman dink ek het ek sou nogal gelike om vir Gerald Coetzee te kon sien. En ek sou met meer vertroue die bal gooi na Gerald toe in daai game, in 'n crunch game, as wat ek na Ottniel Baartman Ek toe. dink ook veral op die IPL. New York blaaie. Ek is verbaas hy het nie daar kans gekry nie. IPL, die ou speel IPL. Okay? Ja. Hy speel so baie cricket. Hy het soveel ervaring al, meer as Ottniel Baartman. Nee, Ja. En jy kan nie pace koop nie. Ek dink nie Ottniel Baartman het sleg gedoen nie, maar ek dink dat ja, like for like, man. Ek dink En my bra, ek voel ook hy het ook bietjie lucky geraak, Ottniel. As ek so kyk na hoe hy bal maar nog ons baie half volleys. Ja, maar die standaard van Suid-Afrikaanse domestic cricket is net so. Shocking. Jy kom weg, jy nie ouens shocking. af met 'n half volley. Kan nie glo as jy dit gemaak het, Jeff. Ja, jong, maar weet, Shadow van Schalkwyk en Andries Gous het ook kom ook daai die bloem uit oorgegaan. Nooit gemaak internasionaal hier nie. Ek dink julle Nee, ek sou dink dit nie so maklik nie. gemaak het nie. Speel Goeie daar so, domestic spelers gewees het. Ja, jy het een keer dit nogal vir my gesê, mens kort great club spelers om 'n great internasionale, het steek 'n bietjie, maar ja, nee, dit was in 'n tyd waar Bloemfontein cricket ook baie baie sterk was in hulle club system. En nou, Maar nou weet ek nie. nou raak die bar Aaron sterk. Phangiso het nou gesign by die Knights. Ek sien, ja. Kyk, ek dink ook nog altyd underrated bowler. Baie underrated. Baie vir my soos Bjorn Fortuin vibes. Maar om terug te kom waaroor ons gepraat het, ek sou vir Bjorn Fortuin in die span ingekry het in die West Plek van Indies. Maharaj. Nee, ek sou vir Maharaj ook gespeel het. Ek sou Twee twee left lefties arm. gespeel het. Ek sou probably vir Baartman drop. Gaan jy Rabada, Jansen, Nortje. Onthou, jy het nog die opsie van draai met Reza het al sy arm gedraai. Ja, maar ek Reza is dink is risky. Okay, Markram. Markram, maar hy daai Heinrich homself Klaasen het sommer. ook al Nee, ja, arm Heinrich geswaai. Klaasen het oor die keeper se kop gebal toe hy laas gebal het. So ek dink dit is die slimste opsie nie. Ek like vir Fortuin met die nuwe bal. Want hy draai dit nie. Hy bal basies inswingers vir die right Iemand hander. Wasim van Iemand Suid-Afrika. Wasim, selfde ding. Ja, ek dink jy kan uit hom uit 2, 3 stil overs kry in die power play. Al gaan hy vir 8 over, kom weer terug in die middel, bal 1 of 2 overs. Jy weet, dis crucial in die mid overs, dink ek, en ja, ek dink hy's 'n slim cricketer, goed in die veld, gee vir jou iets met die bat. Hy kan net albei arms gooi, dink ek. Ja. In elk geval, ek wil jou nou gevra, dink jy ons sit met letsels ons batsman na wat gebeur het in New York? Quinton de Kock het probeer homself in touch inslaan, dink ek. Het nie gewerk nie. Reza het die runs nie. Markram het nie runs nie. Heinrich Klaasen het 'n goeie knock gespeel. Ek dink al ou wat regtig met baie baie confidence kan weggaan, Miller. David Miller. Selfs Stubbsy het ook nie, hy het ook twee decent knocks gespeel. Eerste game teen Sri Lanka en ek dink hy het die 33 ook geslaan. Groot shocker, nee, New Zealand wat dit nie gemaak het in Afghanistan. Ja, sorry, julle dink nou is 'n ander subject, maar die TV is aan hier. So ons check die logs en al daai dinge. Jy weet, ons moet Interaktiewe. interaktiewe praat hier. Iets wat my teleurstel, is die associate nations soos Nederland en Ierland wat nog nooit kon maak tot by die res nie. Jy verstaan wat ek sê, dat nog nooit kon maak het tot by die res van En die kyk, cricketwêreld. Nederland het 'n kans gehad. Hulle kon gister teen Bangladesh gewen het en dan sit die sake 'n bietjie anders gelyk het. Dan kon hulle deurgaan, maar groot oomblikke. Iets soos Afghanistan. Afghanistan wat nou nog nie so lank op die map is met internasionale cricket nie, maar hulle is die een span wat nogal het wat aangehou bou het en Ek dink net van hulle Hulle het ook IPL spelers. Ek dink die IPL maak 'n hengse verskil Dis die met ding, development. dis waarop ek nou wil neerkom, is hulle is meer 'n T20 land as enige ander formaat. Hulle ouens speel domestic, hulle speel in die IPL, in die Big Bash. Maar hoekom kon hulle so vinnig inkom, dink jy? Eerder as jy sien die Nederland, dink mense Ek aan dink hulle Rand en de Schater en dis die laaste ou wat regtig nou maar gemaak het. Ierland het Eoin Morgan gehad, toe gaan na Engeland toe. Toe gaan Paul Stirling kon dit seker maar Ou gemaak het. Brian was decent. Maar ook die ou wat gekoop is oral heen nie. Ja, en ek dink Afghanistan het dalk net besluit, weet jy wat, ons gaan fokus op dit. Ons gaan ons spelers leer hoe om hierdie game te speel. Want kom ons stry, dis heeltemal anders as 50 over in T20. 50 over in T20 kan jy meer vergelyk. Ag, 50 over in toetscricket kan jy meer vergelyk met mekaar as wat jy T20 met een van die ander twee kan So vergelyk. dink jy in 'n 50 over game sal Afghanistan nog sukkel teen 'n span soos Nederland? Wel, as jy gaan kyk, het hulle ook nog nie in 50 over cricket goed gedoen nie. Soos wat Het Nederland al? Nee, nie great nie. Maar dis hoe ek sê, ek dink Afghanistan het net besluit hulle gaan fokus op die T20, waar 'n span soos Nederland dalk besluit het, okay, ons wil decent in al die formate raak. Maar wat dink jy is die mikpunt van 'n plek soos Nederland en Ierland? Wat probeer hulle bereik? Ek vra die nou, dalk vra wonder die viewers ook. Ek en my flatmates het nou net hieroor gechat, soos hy sê toe dalk gaan Namibië maar net vir die fun. Maar dis die ding, nee, soos as die spanne soos Namibië, dis maar ouens wat 'n werk het, jy weet, daar's dalk twee of drie pro cricketers wat sê nou maar in Engeland speel of domestic speel in Suid-Afrika, die res, hulle is 'n Maar hoekom dink jy is dit dan deel? Hoekom is lande soos dit dan deel van 'n toernooi? Soos want Is maar soos die rugby, die Romanians en so. Ek meen, Ja, maar wat werkende manne. bring dit enigiets by tot die toernooi? Ja, maar, World Cup is dit nou seker daar's meer lande wat deelneem. Weet jy wat sou ek gelike het? Ek verstaan hulle wil seker veral met die T20 exposure gee aan ander lande met cricket, maar ek sou dit uit gelike het straight Super 8. Jy speel teen almal een game soos wat hulle in die ODI World Cup doen en Jy dan kan die top 4 gaan deur. Jy kan nog lande ingooi soos Nederland, Ierland, Afghanistan. Of jy Amerika, maak ek dit dink nie dalk Amerika is sleg nie. Jy maak dit dalk, sê nou maar, 10 12. spanne of 12 spanne en jy maak twee groepe, jy speel teen iemand in jou groep, top 2 gaan deur. Of top 3, wat 4, whatever. Maak 'n Super 8. Ja, dit sou baie makliker gewees het. Ek voel daar's 'n klomp, die schedules klaar nou so vol. Hierdie is die eerste jaar waar ek nou saamgestem het. Ek was altyd keen om cricket te kyk. Maar waar ek dink hier's net te veel cricket nou aan die It's too gang. much en ek meen, ek gaan nou regtig nie loop sit en kyk as Uganda teen Papua New Guinea speel nie, jy weet. Dis nou nie waarvoor ek cricket kyk is. Ek wonder baie keer, nee, as ons klap cricket teen hulle moet speel. Nee, dit sal competitive wees. Ons sal dalk wen. Ek meen, mens het decent club spelers. Ja. Nee, so dit is Australië lyk goed. Australië Hulle lyk fire. goed, maar hulle is altyd in 'n World Cup, Zampa klas. Zampa is goed daar so op die blaai wat draai. Ek dink Mitch Marsh, jy het gesê hy gaan 'n groot rol speel. Ek dink hy doen sover baie baie goed. David Warner is nou meeste 50s in T20 cricket ooit. Ja, hy speel vir ewig, hè. Maar 'n legend. Pakistan het my bietjie teleurgestel. Ja, maar ek smaak hulle nie. Hulle is baie up and down. Ek dink hulle batting. Maak net staat op Babar en Rizwan. As hulle nie afkom nie, dan struggle hulle. Goeie bowlers, maar dit help nie as jy net twee batsmen het nie. Ek weet ek nie bowlers nie. Amir het gechoke in daai super over en dis 'n ou wat baie ervaring het. Ek is 'n groot fan van Mohammad Amir om terug te kom na alles wat hy deurgegaan het. Dis tough. Dis soos jy wat nou weer op die bank sit na alles wat hier jy is. Jy weet, dis Nadat vat ek commitment. 'n survivor is van Cape Town crime. En ja, so ek dink Australië is definitief een van die favourites. Indië, they haven't been knocking on the door of kampioenskap. Hulle het nie soos kampioene gelyk so ver nie, maar die Virat gevaarlike suffer. ding is, jy's ek so bly daaroor. Ja, terrible shot wat hy nou gespeel het Ja, teen man, hy moet ander Amerika. terrible shots speel. Ek like hom baie min. Feitelik niks. Baie min. Ek moes nou my taalgebruik mooi inhou hierso. Nee, ek dink net die ding met Indië is kom maar super uit. Jy chom, hulle switch dit aan op 'n ander vlak. Ek dink is hulle match winners van 1 tot 11. Exactly. Ons het nou gepraat van Pakistan wat op twee ouens rely. Virat nie afkom nie, kom Rohit af. As Rohit nie afkom nie, kom Suryakumar Yadav Pant. af. Dan kom Rishabh Pant. Pandya, Dit gaan net Jadeja. aan. Dit gaan net aan en Bumrah. almal is match winners. Dit is nie daai ou wat ja, gaan gooi bal vir hom gooi, hy gaan 'n bietjie stil hou nie. Die ou kan 3 wickets in 'n over Dis soos ek kan nou nie, okay, ek kan na ons line-up kyk en daar's half soos gaps. Jy weet, soos ek rate vir Riza, soos ek sê, maar is hy 'n match winner? Gaan hy vir jou in 'n final 'n 80 slaan van 40, 50 40 balle. 50 balle? Okay, ek dink Quinty, weet ons hy kan dit doen. But it's been a long tyd. It's been 'n tyd. Markram, it's been 'n tyd. Ek Klaasen Klaasen is kan up and down. Ja, maar Hy het vir my nogal bewys in die vorige game nou dat hy kan hy kan. die lang game speel. Miller is 'n match winner. Miller is ons beste speler. Stubbs lyk asof hy 'n match winner kan wees. Hy het in die IPL dit gedoen. Hy irriteer my 'n bietjie, maar hy lyk maar net 'n bietjie asof hy houding het. Ja, dit is baie waar. Rabada match winner, Jansen met die bat en die bal kan vir jou iets gee. Iets in die glippe. Nortje iets in die glippe, daar een handjie. Dis net die caught and bowls wat bietjie Maar moeilik Raj is. is clutch, dink ek. Ja, Anton Baartman. Baartman los 'n gap, dink ek, of ek sê nou so ons, ek dink ons het net te min van hom al gesien. Wat gaan jy sê? Ja, wel, dis 'n T20 World Cup. Dit kan nie 'n ding wees ja, dit Gerald Coetzee of Ottniel Baartman, 'n ou wat vir Mumbai Indians, een van die mees suksesvolste clubs, Ja, franchises. franchise Franchise. in die IPL, die gesogste liga, gaan bowl en bowl elke game. Nee, jy kan nie sê okay, we gaan sit 'n bietjie, ja. Sit 'n bietjie. Ek sê nie die nie omdat Jezza 'n man is wie ek en jy albei persoonlik ken. Gerald het my al uitgebal. Was ek al baie lekker. Ek het ook die voorreg gehad om saam met Gerald te speel wat baie beter is. Dan staan jy daar op punt. Beter as o, ja, vlieg daai balletjie na jou toe of vlieg hy maar net verby jou. Dit is wel vinnig daar Dis op die quick. punt. Ja, is vinnig. Jy staan nogal baie Dit taaf wees om vir daai manne in die glippe te staan, hè. Imagine hy en Nortje van albei kante. Dis daai catch van, het jy gesien daai ding van Marco Jansen? Jeez, Dit is quick, ja. my vriend. Dis vinnig. Flip it. Jy staan daar en volgende oomblik genigtigheid. Hier is hy verby. Nee, okay, Indië het nog nie vir my impressie. Nieu-Seeland was terrible. Maar hier is die ding met Nieu-Seeland. Weet jy hoe lank terug het hulle T20 cricket gespeel as 'n span saam? En ek dink dit maak nogals 'n verskil. Is dit? Ja. It's been En dis vir my vreemd, want meeste lande het T20 preparation gehad. Behalwe hulle. 'n Vinnige series hierso vir al die groot Hulle het lande. nog nooit regtig of hulle is nou in 'n dip. Ja, Daar's maar jy sê so dan kom hulle altyd in 'n semi of 'n final of Ja, iets maar hulle in. kan make this one. Hulle is uit. Hulle het nie name nie. Nee, ag, jy weet vir Williamson, maar hy's ook nie groot in die T20 spektrum Nee, van dinge nie. hy sit maar op die bank in Jy het ouens wat jy weet kan, Maar even soos in Test Arena, daar's nie nou mense. Nee, Dit is nie McCullum, Ross Taylor, Kane weer eens Williamson, hulle rely groot op Colin Williamson. de Grommen, Williamson en Vettori. Mitchell. Ons maar hulle twee groot dogs op die oomblik en dan soos Latham chip in die Toets Arena hier so en daar, maar nie daai Dis nie 'n ouens. span wat jy gaan sit en jy gaan kyk nou 'n bietjie vir Nieu-Seeland. Dis meer van O, oh, Nieu-Seeland speel. Ja, exactly. Hier's niks op die TV. Nee, ek dink West Indies kan dalk 'n perd wees. T20 cricket altyd. Weet, ons het nou daar gesien teen Hoeka teen Nieu-Seeland hoe Rutherford dit reg kry het dat hulle so uit nêrens uit. Maar Chom, ek wil net weet, wat dink jy dis die ram en goeters wat hulle so fris maak? Want my donder, daai ouens is gesny soos nagmaalbroodjies. They are groot. They are a couple of groot Hulle is outjies. Gesny soos diamante. Wat dink jy van Corey Anderson in Amerika? Ek dink underused. Underused, ek sou hom persoonlik seker 4 gebat het. Jy het experience. Ek gee nie Ek om. sou hom meer in die mid-overs laat bowl het. Hoorie, as ek nou weer een keer moet sien Aaron Jones wat 'n bal slaan oor diep met wicket. Hulle love it. Hoorie, ek dink my prediction is Aaron Jones gaan hierdie jaar retire van cricket af en hy gaan in die MLB gaan baseball speel. Want my moer, wie is daai commentator? Hy praat net oor baseball. Ek kan dit nie kyk nie. Ja, nee, ek kan ook nie, maar ek verstaan ook nie Great American Football nie. Stop start, ek is maar rugby. Rugby. As ons stop, dan skram ons. Ja. Soos vir oom Frans. Ons is oor ons sak. Sak. Ons gaan hawe toe. Lekker daan. Ja, nee, so interessante tye. Op die ja, sien, op die cricket spectrum en dit is nou net so in die middel van dinge. Maar ja, ek dink dit is dit vir hierdie week se episode of week. Ons het nie eintlik 'n weeklikse ding. Ons post wanneer ons Post wanneer ons chat. wanneer ons 'n kans kry om bietjie te kuier. Maar ja, ons wil nou 'n paar goedjies wat in die pipeline kom. Daar's 'n paar gaste wat ons wil kry. Paul, ek gaan niks sê nie, maar 'n paar decent name. Name wat Wat ons nie verwag het, gaan reply op ons DM's nie. Maar ek dink julle sal verbaas wees. Ja, nee, ons is self verbaas. Stuur maar Castle daai paar rand vir 'n Castle kamera. Lite camera. Ons kort regtig. Ons kan nie laat daai musikante. Musikant. Jy, oh, sh, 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 sh. En ook daar's 'n paar mense uit ons geleedere wat ons net weer wil praat. Ons wil graag met iemand oor Wilgenhof praat. Ons wil iemand kry wat in Wilgenhof is. As iemand daar is wat belangstel om te kom chat, ons volg nogal die storie. Ons sal graag wil chat oor dit. Een van my vriendinne is nou op pad om oor see te, Janke, wat saam met my was toe ek my foon verloor het, Beroof was. Beroof was. Sy gaan oor see. Ek wil graag praat oor dit. So het gaan 'n bietjie wyer gaan as net sport. Ons het net gedink beers, bats en balls klink cool. So die bierdeel is maar eintlik Die social. Die social deel. Die chat oor algemene dinge vir jong mense, jong Afrikaanse mense, want dis waar die podcast gaan. Dis gaan nie oor ons nie. Dit gaan oor julle. En julle, ek wag nog vir daai 300 views op die vorige video. Ons is amper daar. Is nie ver af nie. Ek is baie lus om myself 'n bietjie skaam te maak op sosiale media en vir Brendan Piper uit te daag om hier op die lang bank te kom sit en arm te kul met my. Ek dink dit sal nogals interessant Hy wees. was nogal opgehype na asof sy foon gesteel is op die strand. Hy is nogal hype. Maar ja, dit is dan nou dit. Legge en baie dankie vir julle kuier op die lang bank. Cheers.